In hierdie episode van Konings van Kitskos. Ons stel ondersoek in by 'n restaurant wat spesialiseer daarin om dames soos godinne te hanteer. Gerard, sy het na my toe gekyk met die bord. Sy het na my toe gekyk met die bord. Beteken dit dat die hele bord is myne? En bederf die manne by 'n restaurant wat aldag en heeldag 'n spitbraai hou. Hulle sê mos, almal is mooi, want jou mooiheid kom van binne af. Al jou binnegoed sal uitdaag jou.